These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trials, of famine and darkness and sword, still we are the voice in the desert, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining as the sun. At the trumpet call, lift your voice, it's the year of Jubilee. Heart of Zion, hill salvation comes. These are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. And these are the days of your servant David, rebuilding a temple of praise. And these are the days of the harvest, the fields are as white as your wool. And we are the laborers in your vineyard, declaring the word of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining as the sun. At the trumpet call, lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion hill salvation comes. There's no God like Jehovah, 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 there's no God like Jehovah. Behold, he comes, riding on the clouds, shining as the sun. At the trumpet call, lift your voice, it's the year of Jubilee. Heart of Zion, hill salvation comes. Jeremia 29 vers 13 lees ek vir ons uit die 1953 Afrikaanse vertaling. Jeremia 29 vers 13. En julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Ek wens ek was daar toe die 120 volgelinge van Jesus bijeen was in die bovertrek van die huis en hulle op die Here gewag het vir sy belofte. 10 dae gewag het op die belofte van die uitstorting van die Heilige Gees. Ek wens ek was daar toe hulle met mekaar gepraat het, sake tussen mekaar uitgemaak het, toe hulle gebid het. Ek wens ek was daar om te hoor en te sien en te ervaar dat hulle so na aan mekaar gekom het, so eenheid gevorm het, dat hulle later glo ek bereid was om hulle lewens vir mekaar af te lê. Ek wens ek was daar toe die geluid soos van 'n geweldige rukwind in die hemel gekom het en die vertrek gevul het van die huis waar hulle gesit het. En toe is deur hulle gesien tonge soos van vuur wat hulle self verdeel het en op elkeen van hulle gekom het. En ek wens ek was daar toe die 120 allemaal vervul is met die Heilige Gees en allemaal van hulle in ander tale gespreek het soos die Gees aan hulle gegee het om uit te deel. 120 tegelijk. En daar was geen uitleer gewees nie. En niemand het gesê dat het onordelik was nie. Want hierdie was die vervulling, 'n ander soort taal as die taal waarvan 1 Korintiërs 14 praat, waarop daar 'n uitleg moet wees, hoogstens 2 of 3 by beurte. 'N ander soort taal was hierdie gewees. Hoe wonderlik moes dit nie gewees het, toe die omstanders en die mense van die omgewing toegestroom het, hordes, duisende,
Ek wens ek was daar toe Petrus met 'n bulderende stem gepreek het. En dat massa mense het hulle harte daar die dag vir Jesus gegee en tot bekering gekom. Mense het 'n dag en 'n datum gehad van oorgawe aan die Here Jesus. En uit daardie klomp was daar 3000 wat bereid was om Jesus te volg deur die doopwater. Wat 'n doopdiens op een dag, loof die naam van die Here. Ek wens ek was daar toe Petrus en Johannes die lamman teëgekom het, toe hulle na die skone poort opgegaan het om te gaan aanbid op daardie stadium nog in die tempel. Die tempel was nog vir hulle oop, voordat die Jode, die Christene, die gelowiges verbied het om ook daar te kom. 'N man wat, sê die Bybel, 40 jaar en ouer was, lam was van sy geboorte, en Petrus hom in die oë kyk en vir hom sê, silwer en goud het ek nie, maar dit wat ek het, gee ek jou in die naam van Jesus Christus, die Nasareener, staan op en loop. En toe met groot verbasing van die omstanders en tot groot verontwaardiging van die wettiese Jode opgespring het en die Here geprys het en tot selfs in die tempel gegaan het en daar God geprys het met 'n luide applous en 'n stem en 'n toejuiging en gespring het in die tempel. Dit was seker vir hulle iets verskrikliks geweest. Ek wens ek was daar om te sien hoe dat die apostel voorwaarts gebeur het in moeilike tye, in vervolging, hulle geslaan is, hulle gedreig is, hulle verbied is om in die naam van Jesus Christus te spreek, maar hulle deur gedruk het en hulle gebid het en die plek waar hulle gebid het is geskud deur 'n aardbewing en hulle weer vervul is met die Heilige Gees en met vrymoedigheid en hulle net weer voorwaarts gegaan het met groter krag om die wondernaam van Jesus Christus uit te dra oral waar hulle gekom het. Ek wens ek kon sien hoe dat die vroeë kerk op mekaar ag gegee het. En ek Handelinge 4 vers 34 in die praktyk kon sien, wat sê, want niemand onder hulle was behoeftig nie, want almal wat besitters van gronde of huise was, oortollige besittings gehad het, het het verkoop en die prys van wat verkoop is gebring en aan die voete van die apostels neergelê, en aan elkeen is uitgedeel volgens wat hy nodig gehad het. Wat in liefde en 'n versorging van mekaar. Ek wens ek was daar om te sien hoe dat die huiskerk gefunksioneer het. Daar was geen groot kerkgeboue, daar was geen sondagskole, maar hierdie mense het vanuit die huis geopereer en hulle het Jerusalem vervul met die leer van Jesus Christus. Ek wens ek was daar toe die eerste sendingreis plaasgevind het en hulle daar op die eiland van Cyprus aankom en die tovenaar Elimas vir Paulus teëgestaan het in die verspreiding van die evangelie. Ek lees hier in Handelinge 13 vers 9, maar Saulus, dit is Paulus, vervul met die Heilige Gees, het die oë op hom gehou en gesê, kind van die duivel, vol van alle bedrog en alle listigheid, vyand van alle geregtigheid, sal jy nie ophou om die regheid weë van die Here te verdraai nie? En nou kyk, die hand van die Here is op jou, en jy sal blind wees en die son in tyd lank nie sien nie. En onmiddellik het daar donkerheid en duisternis op hom geval en hy het rondgegaan en gesoek na mense wat hom by die hand kon lei. Toe die goewerneur dan sien wat daar gebeur het, was hy versla oor die leer van die Here en het geglo. Die gawes van die Heilige Gees wat hulle so vinnig op mekaar opgevolg het. Kragte, geloof, profesie, woord van kennis. Ek wens ek was daar om die moed en die krag en die durf en die waagmoed van 'n Paulus of daardie stadium nog Saulus van Tarsus te sien. O, was dit nie wonderlik toe die apostels deur die salwing en die krag van die Heilige Gees en die vervulling van die Heilige Gees die handelinge van Jesus voortgesit het. As 'n mens so deur die boek van Handelinge blaai, geliefdes, dan besef jy, dis bonatuurlik.
Dis 'n roerende drama waar die helde elke keer triomfeer. Dit voel vir jou, dis amper fiksie. Kan dit wees? Dit voel soos 'n video waarna jy kyk, soos 'n televisieverhaal wat half verfilm is en dit vooraf beplan is en geskryf is sodat die helde elke keer sal wen. Maar geliefdes, dit is die waaragtige waarheid soos wat God waar is. So is die woord van die Here waar volgens die beskrywing van Handelinge. Geen wonder dat Regard van der Berg, nadat hy die film van Matteus geskiet het, was het sy droom om ook die film van Handelinge te maak. Maar daar kom twee vrae by my op, ernstige vrae, en dink in pyn saam met my rondom hierdie eerste vraag, namelijk, waarom het ons nie dieselfde krag en manifestaties as die Handelinge kerk wat hulle gehad het? Het God verander of het die mens verander? En onmiddellik moet ek antwoord en sê, die mens het verander, nie God nie. God se karakter en sy wese en sy krag kan nie verander nie. Hy is reeds die beste. Ek kan verander sodat ek nog beter kan word. Ek kan selfs ook verslegter. Maar geliefdes, God is klaar die beste. Hy kan nie verander nie, hy gaan nie verander nie, hy het alle volmaaktheid, sy krag kan nie uitgeput word nie. Dit was die psalmdigterse probleem in Psalm 77, sy grootste vrees dat God dalk verander het. En ons lees in Psalm 77 vers 11, toe het ek gesê, dit is my grootste bekommernis, dat die regterhand van die Allerhoogste verander. Maar dan antwoord God helder en duidelik op die laaste bladsy van die Ou Testament in Maleagi 3 vers 6, want ek die Here het nie verander nie. En lees ek deur die Nuwe Testament, dan kom ek by Hebreërs 13 vers 8 uit, wat sê, Jesus Christus is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. En blaai ek na die laaste bladsy van die Nuwe Testament, namelijk die boek van Openbaring, dan staan daar geskrywe dat wie verander aan hierdie boek, wie verander aan die woord van die Here, dit mag nie gedoen word nie. So die boodskap is duidelik, God verander nie, hy is dieselfde altyd deur, sy woord verander nie. Dit gee my moed, dit gee my geloof, dit gee my vertroue. Verder, die opdrag aan my en jou as die kerk van vandag het nog precies dieselfde opdrag as wat die apostels gehad het in die dae van Handelinge. En nou is my vraag, sal die Here van ons dieselfde verwag en ons toerusting het minder geword? Nee, beslis nie. Ons het dieselfde opdrag, ons het dieselfde toerusting om dieselfde uit te voer as wat Saulus van Tarsus gedoen het toe op die eiland Cyprus was. Loof die naam van die Here. 'N tweede vraag. Wat kan ek en jy doen om dit weer te herstel? En ek wil 5 dinge noem. Nommer 1, self ondersoek. 2 Korintiërs 13, 5 sê, ondersoek jouself. Erlo Stegen het vertel hoe dat hy vir 12 jaar lank 'n gewone predikant was. Gepreek, daar het eintlik maar niks gebeur nie. En toe op 'n dag met hulle tentdienste as sendelinge, het daar 'n vrou gekom en gesê, julle verkondige God, en julle sê, hierdie God kan alles doen. Ek nooi julle na my huis. En hy het onrustig geword en saamgegaan, en daar was die dogter vastgebind geweest, want sy het al die meubels reeds gebreek, duivel besete, en hulle het beginne om te bid, en niks het gebeur, en hy het by homself besef, ons is kragteloos. Ons staak alle dienste verder en het hulle teruggetrek en beginne om te bid, net bidure gehou. En hulle die boek Handelinge gevat en dit stelselmatig deurgewerk en deurgelees, bladsy vir bladsy, en hulle self vergelyk aan die Handelinge kerk. En soos wat hulle gevorder het en gebid het, het hulle later net geween. Hy sê later het die biduur eintlik in 'n huilsessie oorgegaan. As hulle sien hoe lyk hulle toestand teenoor dit wat die Bybel sê hulle kan hê en God verwag as standaard wat hulle moet hê. En toe op 'n dag het die
werkers gekomen en gevra dat hulle die Saterdagse biduur sal vervroeg, zodat hulle vroeger kan huis toe gaan en by hulle mense kom. En Erlo was ontsteld oor dit geweest, want dan zou dit beteken, hulle bid in die tijd waar die hoë lui van die dorp kom tennis speel, die tennisbane was net langsaan, en dan sal hulle hoor hoe huil hulle binnenkant, en in daardie tyd was apartheid nog sterk in Suid-Afrika, en sou die mense sien hoe dat hy as 'n blanke saam met die swartes verkeer, en dit was vir hom 'n groot verleentheid geweest. Toe dink hy sal die vensters toemaak, sodat die mense nie kan hoor, maar het was asof hy hoor dat God sê vir hom, dan bly ek ook buitenkant. Die vensters het hy oopgelos en hulle het die Here gesoek en hy sê daar die middag het iets gebeur. Hy sê dit was asof daar 'n warmte in daardie plek was. Hy sê en al die manifestasies soos op Pinksterdag was daar gewees behalwe die tonge van vuur. En daarna het alles verander. Iewes skielik het mense net gekom en mense tot bekering gekom. Wanneer mense op die gronde gekom het, het die blinde oë spontaan oopgegaan en die dowes het gehoor. Loof die naam van Jesus. As 'n tweede wat ek en u kan doen om weer die Handelinge kerk se krag te herstel, is namelijk gebed. Ek lees 25 keer van gebed in die boek van Handelinge as ons daar deur werk. Jesus sê in Lukas 18 vers 1 en hy het hierdie gelykenis vertel met die oog daarop dat 'n mens gedurig moet bid. Destyds het oom Pierre Leroux gesê die dag is basies verby dat jy die luksheid het om vir 'n uur of 'n halfuur te gaan bid, ons dae is so vol gepak, jy sal moet leer om op die hart loop te bid, as ek staan, as ek gaan, as ek loop, as ek ry, as ek tandeborsel, as ek skeer, as ek stort, moet ek opgekoppel wees met die Here in gebed, altyd deur, voortdurend in gebed. Gebed maak jou een met God se krag, een met God se denke en sy vermoëns. Loof die naam van die Here vir die gawe van gebed, dat ek en jy altyd deur kan bid. Daar is iets wat ons kan doen. Biddeloosheid verswak die kerk en daarom lyk dit soos wat dit tans lyk. 'N derde ding wat ek en u kan doen is om te vas. Ek lees 6 keer in die boek Handelinge dat hulle gevas het. Ek kan u nie dwing om te vas nie, maar ek kan u net mooi vra, wat daarvan om een dag in die week te vas en God te soek vir die redding van siele nommer 1 en die krag van Handelinge kerk weer herstel sal word. Bring 'n offertjie en God sal jou offers eer. 'N vierde ding wat ek en jy kan doen is om op eenheid te konsentreer. As ons weer die eenheid kan hê wat God se mense gehad het by die uitstorting van die Heilige Gees en daarna stippel, stippel, stippel. Eenheid loop soos 'n goue draad deur die boek van Handelinge. Sonder eenheid sal geen gemeente geseend kan wees nie, al sal hulle bid en vas tot hulle blou word in hulle gesig. Psalm 133 sê hierdie mooi woorde: kyk hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers ook saam woon. En die gedagte is die eenheid onder mekaar. Hy sê dit is soos die kosbare olie op die hoof wat afloop op die baard van Aaron wat afloop op die soem van sy klere. Olie in die Ou Testament veral is 'n tipe en 'n simbool van die Heilige Gees en sy krag. Daar waar eenheid is, sal God sy krag van die Heilige Gees gebied en sal daar seën wees. Ons sien die eenheid in Handelinge, het ek gesê. Handelinge 1 vers 14, hulle almal het eendragtig vol hart in gebed en smeking. Handelinge 2 vers 1, en toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. Handelinge 4 vers 24, en toe hulle dit hoor, het hulle eendragtig die stem tot God verhef. Handelinge 4 vers 32, en die menigte van die wat gelowig geword het, was een van hart en siel.
Wat betekent eenheid in die geloofslewe? Dit betekent ik buig mijn hart naar jou en jij buig jouw hart naar mij. Ik heb misschien een idee om die zaak zo te doen. Jij hebt die idee om die zaak zo te doen. Maar omdat ik jou hoor ach as myself, is ik bereid om mijn idee te los om jouw idee uit te voeren. En omdat jij mij hoor ach as jouzelf, is jij bereid om jouw zaak te los en mijn zaak uit te voeren. Hoe wonderlijk zal dit wees, want later gee ons nie om wie se saak ons doen nie, solank het net die verskil van die woord van die Here nie. Wat eenheid sal dit wees, wanneer ons harte so na mekaar buig. Maar het kan nie wees, dat ek moet altyd my sin kry ter koste van jou, dan gaan dit nie hou nie, en gaan dit nie werk nie. Vijfde ding wat ek en u kan doen, om weer die handelinge kerk sy kracht te herstel. Die woord van God moet stiptelik, haarfijn, secuur, akkuraat, gepraktiseer word. Ons kan nie van die woord van die Here afwyk en verwag God sal ons seën nie. Die Heilige Gees vonk net op die woord. Die woord is bokant traditie. Die woord is bokant oorlevering. Die woord is bokant mense verordineerde dinge. Is bokant menselijke uitsprake. Die woord is selfs bokant hoe almal dit wil hê. Psalm 138 vers 2 in die King James Bible. For thou hast magnified thy word above all thy name. Wat betekent God het sy woord selfs bokant sy naam gestel. Godse woord is bokant alles. As ons God so sal eer, geliefde, sal hy ons eer met handelinge, kerk, krag. Ek sluit af. Ons het met 'n groot saak te doen. 'N geweldige saak, geliefdes. En elkeen moet naastiglik inkoop op dit. Elkeen moet dit naastiglik begeer. Elkeen moet dit naastiglik glo, praktiseer, waak daaroor. Wat beteken handelinge? Handelinge beteken die voortsetting van die werke, die handelinge, die acties van Jesus, deur die apostels, deur die kracht van die Heilige Gees. En dit beteken toegepas in hierdie dag, die handelinge van Jesus, deur my en jou as volgelinge van Jesus, deur die kracht van die Heilige Gees. Kom ons bid saam, Heere onse God, o my koning, my Heere en my God, Heere, U is bo alle dinge. U het ons verordineer om gelijkvormig te word aan die beeld van U Seun Jesus Christus. Jesus Christus, U het self gesê, voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen. Heere, nou bid ons vir daardie groter werke, deur die kracht van die Heilige Gees. Ons bid dat U, Heere, deur ons aan die woord sal kom, deur ons tot aksie sal kom. Heere, daarom die vervulling met die Heilige Gees, die aandoening van krag uit die hoogte soos op Pinksterdag. En ons stel ons oop en ons sê, o Gees van God, val op ons. Kom reën op ons neer. Vervul ons. Kom op ons. Sodat ons hierdie wêreld in sy nood kan bedien, elke plekkie waar ons beweeg. Ons dankie Here in Jesus naam. Amen. Alles offer ek aan Jesus, al geheel gee ek my oor, ek vertrou hom nou volkome, al dag volg ek in sy spoor. Alles offer ek, alles offer ek.
Dus kom ons gaan dadelijk oor tot die bediening van die nagmaal. Ons het nou met Paasnaweek opnuut besef hoe Christus Jesus verinneweer en afgeransel is. En ik lees weer een paar verse om aan te sluiten bij die gedachte hoe verschrikkelijk Christus Jesus geslaan is. Jesaja 52 vers 14 sê, soos baie hulle oor u verstom het, so misvormd was sy voorkoms, geen mens meer nie, en sy gestalte was nie soos die van een mense kind nie. Ek het gesê, dat Christus Jesus, toe hy daar so geleed, soos as een papperij, een mens nie so kon onderskei, is het een dier, is het een mens, wat daar lê nie. Ons kon sy voorkoms nie onderskei nie, en sy gestalte was nie soos die van een mense kind nie. Jesaja 53 vers 2 sê, hy het geen gestalte of heerlijkheid gehad, dat ons hom sou aansien nie, en geen voorkoms, dat ons hom sou begeer nie. Vers 3, hy was verag, en deur die mense verlaat, een man van smarte en bekend met krankheid, ja, soos een vir wie een mens sy gelaat verberg, hy was verag, en ons het hom nie geacht nie, nogtans, ongeacht al die dinge, sy voorkomst, wat nie meer soos die van een mens was nie, die gesindheid, dat die wat na hom gekyk het, het hom veracht, hulle kon nie glo, dit is iemand wat van God gekom het nie, dat het die Seun van God was, dat het God self was nie, dit was onmoontlik vir die mens, maar ongeacht dit alles, het hy ons krankhede op hom geneem, en ons smarte nog een keer verwijs het na krankhede, die het hy gedra, maar ons het hom gehou, dis hoe die mens gedink het, toe hulle na daardie beeld van Christus kyk, ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was, as ware, dis die Here wat hierdie een straf, dis nie die mense wat hom straf nie, God straf hom, want hulle het selfs gedink dat hy gelaster het teen God, om homself God te maak. Jesaja 53 vers 5, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, alles terwille van ons, van my en u, wat nou luister na hierdie boodskap, terwille van ons, is ek en u, ongeregtighede, is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons het het verkeerd gedoen. Hy het die straf op hom geneem, sodat ons
opgelig, genees, gezond, vrygespreek kan word. Ek lees nog een vers. Ons allemaal het gedwaal soos skape, allemaal sê die Bijbel, allemaal het gedwaal soos skape, dat is nie een rechtvaardig nie, sê Romeine 3 vers 23, ons het elkeen sy eie pad geloop. Geliefde, hoor vandag mooi, jy kom nie as een rechtvaardige in die lewe in nie, al word jy in die kerk gebore, jy moet jou bekeer tot een levende God. Maar die Heere, die ongerechtigheid van ons allemaal, op hom, dit is op Jezus, laat neerkom. Kom ons dank om nou daarvoor. Vader, ons eer U, ons prijs U, vir U Seun Jezus Christus, wat gesterf het, ter wille van ons ongerechtighede, ter wille van ons sondes, ter wille van ons ziekte. Dank U Jezus, dat U betaal het op die kruishout vir alles wat verkeerd geloop het in die tuin van Eden, en dat U weens die betaling daarvan ook die kracht van die Satan gebreek het. O, dank U Jezus, dank U Jezus, in my plek, vir my, hoe waardeer ek, Here? As ek dink aan daardie tekstvers wat sê dat U het geen vorm meer van een mensekind gehad, dat ons U sou begeer nie, dan kan ek net sê, dankie Here, so moes ek gelyk het en geslaan gewees het, weens my oortredinge en elke mens op hierdie aarde, maar U sterwe in ons plek, U vat die straf op U. Dankie Here Jezus, help ons nou om het geloof aan te sit aan die tafel van die Here, wanneer ons U dood gedenk, en daarvan gebruik maak, raak elkeen aan wat ziek is, genees elke kranke, wat het in geloof gebruik, laat die pijne net weggaan, laat ons ervaar hoe dat God ons weer rechtvaardig verklaar in Christus Jezus, by die gebruik van die nagmaalstekens, in Jezus naam, amen. Die brood wat ons breek, en wat ons eet, is die lichaam van Christus wat vir ons gebreek word. Kom ons eet dit en ons dink aan Christus Jezus, aan sy misvormde lichaam, ter wille van my en van jou, en ons ontvang genesing. Die vrug van die wijnstok typeer die bloed van Christus Jezus wat vir ons gevloei het. Sy lewe was in daardie bloed en daardoor ontvang ons lewe. Ons glo dit opnuut dat Christus Jezus op die kruishout in ons plek vir ons gesterf het, dat sy bloed gevloei het tot vergifnis van sonde. 1 Johannes 1 vers 7 sê die bloed van Jezus Christus, sy Seun, God se Seun, reinig ons van alle sonde. En daarom, geliefdes, bestaan het nie meer nie. Is het agter sy rug, dink hy nooit weer daar aan nie. Loof die Here, het hy daarby verby gegaan, het hy dit vertree, het hy dit agter sy rug gewerp, verwyder hy het van ons so ver as wat die ooste verwyder is van die weste. Kom ons kry vrymoedigheid in die feit dat ons sonde vergewe is. Ons staan in geregtigheid, in volmaakte stand voor God die Vader, op grond van wat Christus Jezus vir ons gedoen het en ons geloof daarin. Kom ons dank die Heer in ons hart en ons neem ons druiwesap en ons drink dit tot eer van God, in geloof in Christus Jezus se kruisdood. Dankie Jezus, dankie. O Heere God, ons dankie opnuut vir die waarheid van die stukkie brood en die waarheid van die vrug van die wijnstok wat spreek van Christus Jezus se kruisdood in ons plek. Daarin ontvang ons redding, daarin ontvang ons volmaakte stand voor God die Vader, word ons gerechtvaardig, word ons kinders van God. O Heere, daarom omhels ons dit
En wil ons sê, dankie Here, dankie, dankie Here, nie net nou nie, elke dag wil ons in dankbaarheid leef, wil ons soveel as moontlik dink aan Christus wat in ons plek gesterf het, en daarom het die bose geen vat op ons nie, want ons behoort nou aan die Here. Ons is uitverkoop, ons is duur gekoop, ons is priesters, ons is profete, ons is reeds as ware konings, saam regeer ons met Christus oor omstandighede, en God lig ons op sodat ons triomfeer, altyd deur triomfeer, sê die woord van die Here. Vader, hou u kinders geseend en gesalf en geheilig en afgesonder en gestuur vir die roeping wat op ons lewens is, om te verkondig die deugde van hom wat ons geroep het na sy wonderbare lig. Hoe prys ons u, hoe eer ons u, as ons dit bid, Vader, in die naam van u Seun Jesus Christus. Amen. Mag die Here u ryklik seën. Shalom.